Ons Desember maandwenner in die bronsafdeling is Karen Rafferty met haar gedig Die stil gesprek van klip en stof. Namakwaland fluister, nie net in klip en stof nie, dit lê in jou asem, jou hart, jou oë. 'n Land wat jou leer om die stilte te hoor en te voel. Hier leer klip jou geduld en stof word 'n gebed sonder stem. Die aarde hou haar geheime diep, deel dit slegs met die wat stadig genoeg loop en luister met die hart. Mense hier praat met hande en oë, met harte wat droogte ken, maar nooit buig nie. Elke blik is 'n stil, ongeskrewe belofte. Wanneer die son oor die horison kantel, word stilte tasbaar. Brood word gedeel, stoele skuif nader. Stories lê soos kinders teen mekaar in slaap in mekaar se warmte. Blomme kom nie om te beïndruk nie, maar om te getuig dat hoop soms jarelank slaap onder harde kors en koue klip en wag vir die regte reën om wakker te word. En wanneer die reën uiteindelik val, weet Namakwaland presies wat dit altyd was. 'n Plek waar God stadig werk en mense leer om te vertrou, ook in die droogste oë, die stilste harte, die diepste stilte.